Hartlik welkom liewe vriende vanmôre by ons oggendoordenkings van Uit die Woord Digitaal. Ek is Dominee Adriaan Swart en in hierdie pragtige oggend is dit vir my 'n voorreg om saam met jou stil te word rondom die woord van die Here. Ons is tans besig met ons reeks wat handel oor die tema op die wolke van die hemel. En vandag is ons by deel 2. Kyk, hy kom onverwags. Ons skriflesing kom uit die woord van die Here uit Matteus 24. Ons lees vers 42 tot 44. Bly dus waaksaam, omdat julle nie weet watter dag julle Here kom nie. Onthou dit, as die huiseienaar geweet het watter tyd van die nag die dief kom, sou hy wag gehou het en nie toegelaat het dat daar in sy huis ingebreek word nie. Om dieselfde rede moet julle ook altyd gereed wees, want die Seun van die mens kom op 'n uur, dat julle dit nie verwag nie. Die Bybel leer nie net dat Jesus weer kom nie, maar ook hoe ons daarvoor moet leef. Baie mense probeer die datum van Christus se wederkoms uitwerk. Ander leef asof hy nooit weer sal kom nie. Jesus verwerp albei benaderings. Hy roep ons nie op om die datum te bereken nie, maar hy roep ons op om elke dag gereed te wees vir sy koms. Die wederkoms is nie bedoel om vrees te verwek nie, broeder en suster, maar om gelowiges tot heilige waaksaamheid aan te spoor. Vandag gaan ons stil staan by 3 belangrike punte vanuit ons teks. En die eerste punt is die volgende. Niemand ken die dag of die uur van Jesus se wederkoms nie. Jesus sê duidelik dat niemand die presiese tyd van sy wederkoms ken nie, in vers 36. Selfs die engele weet dit nie. Deur die eeue het talle mense datums probeer voorspel. Almal was verkeerd. Waarom? Omdat God dit doelbewus verborge gehou het. As ons die datum geken het, sou baie mense waarskynlik eers op die laaste oomblik hulle wou bekeer. Maar die Here wil hê ons moet hom elke dag lief hê en dien. Die vraag is dus nie, wanneer kom Jesus nie, maar is ek gereed as hy vandag sou kom? Ware geloof leef nie volgens 'n kalender nie, maar volgens gehoorsaamheid. Die tweede punt vandag. Waaksaamheid beteken om getrou te leef. Wanneer Jesus sê ons moet waak, bedoel hy nie dat ons elke dag hemel toe moet staar nie. Waak beteken om getrou te leef waar God jou geplaas het. Dit beteken getrou in gebed, getrou in die woord, getrou in heilige lewenswandel, getrou in liefde vir God en ons naaste. Die Christen wag nie passief nie. Hy werk, hy dien, hy getuig, hy leef elke dag as iemand wat weet, my koning kan enige oomblik verskyn. Christus wil ons besig vind met sy koninkryk wanneer hy eendag terugkeer. Dan ons derde punt van vandag. Christus se koms is hoop vir sy kinders. Vir die ongelowiges is die wederkoms 'n dag van oordeel. Maar vir God se kinders is dit die dag waarna ons verlang. Dan eindig alle sonde, alle trane, alle dood en alle lyding. Dan sien ons verlosser van aangesig tot aangesig. Die kerk leef daarom met verlange, soos Johannes afsluit in Openbaring 22 vers 20. Amen, ja kom Here Jesus. Dis nie 'n uitroep van vrees nie. Dit is die verlange van mense wat weet hulle verlosser leef. Christus kom nie om sy kinders te vernietig nie, hy kom om hulle huis toe te neem. Elke dag, broeder en suster, bring ons een dag nader aan die wederkoms van Jesus Christus. Ons weet nie wanneer daardie dag sal wees nie.
maar ons weet wie kom. En omdat ons hom ken, hoef ons nie bang te wees nie. Leef daarom vandag so, dat jy nie skaam sal wees wanneer hy op die wolke van die hemel verskyn nie. Vra jouself vandag, leef ek elke dag met die verwagting dat Jesus kan kom? Is daar iets wat ek moet bely of regmaak in my lewe? Is my hoop gefestig op hierdie wêreld of op die koning wat op die wolke sal verskyn? Kom ek en jy bid vandag. Here Jesus, hou my getrou totdat U weer terugkom. Laat my gereed wees wanneer U op die wolke van die hemel verskyn. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie nuwe dag uit U hand, vir U goedheid en guns en versorging in ons lewens. Dankie dat U deur die woord vir ons wil kom leer, kom onderrig en wil kom lei. Laat ons waaksaam wees wanneer ons wag vir die wederkoms van ons Here Jesus Christus. Dankie vir die Heilige Gees, Here, om ons op hierdie pad te begelei. Seën ons ook in hierdie mooi dag, beskerm, behoed en bewaar ons en vul ons harte met U vrede. In Jesus Christus se naam bid ons dit. Amen. Dankie vriende, 'n mooi dag.